lees saam Psalm 110. Voor ons lees, kom ons buig die hoofde. Dierbare Heere Jesus, Seun van die levende God, U wat op die troon sit, U wat heers bo alles, U is koning vanavond, en U is Heere. Denk aan daar die woorde, een naam is aan hom gegee wat bo enig ander naam is, zodat in die naam van Jesus sal buig elke knie, elke tong sal bely dat U die Heere is. Petrus word gevra, die disciples word gevra, wie sê julle is ek? En Petrus antwoord, U is die Christus, U is die Seun van die levende God. Thomas, wat moet erken, nadat U vir hom sê, kom druk jou vingers hier in my wonde, my Heere en my God, ons aanbid U vanavond, en U heers. Baie dankie dat ons op hierdie dag en hierdie tyd by mekaar kan kom. Heere, waar U weet, dis nie meer vakantiedag nie, en dit kos mense vanavond om hier te wees. Heere, daar is ook ander wat nie hier kan nie, weens omstandighede. Sal U ook die boodskap dan uitdra weens die deur die tegnologie. Maar Heere, ons wat vanavond hier is, ons wat inskakel, dat U in besonder vanavond op ons harte sal kom druk, waar oor dit gaan, die kracht van God, die heerlijkheid van U self, en ons aanbid U daarvoor. Baie dankie Heere dan vir die geleentheid, wees met spreker en hoorder. Heere, soos die oog van een dienskneg, gerig is op die hand van sy Heer, soos ons oog vanavond op U gerig. Word verheerlik, Heere. Amen. Ons lees saam in Psalm 110 vanaf vers 1. Van David, 'n Psalm. Die Heere het tot my Heere gespreek. Sit al my regterhand, totdat ek die vyande maak, 'n voetbank vir die voete. Die magtige scepter sal die Heere uitstrek uit Sion en sê, heers te midde van die vijand. Die volk sal baie gewillig wees op die dag van die kruigsman. In heilige feestgewade uit die moederskoot van die dagraad sal vir u wees soos die dou van jong manskappe. Die Heere het gesweer en dit sal hom nie berou nie. U is priester vir ewig, volgens die orde van Melchisedek. Die Heere, aan u regterhand, verbrysel konings, op die dag van sy toorn. Hy sal 'n strafgerig hou, onder die nasies. Hy maak dit vol dooie liggame. Hy verbrysel 'n hoof, oor 'n groot land. Uit die stroom sal hy drink, op die pad, daarom sal hy die hoof ophef, net tot so ver dan, vereerd uit die woord van die Heere. Nou as ek die thema aan vanavond sy boodskap moet sit, wonder ek of daar een thema is, wat een mens regtig in ons beperktheid kan gee, wat regtig hier die gedeelte waarde aan gee. Daar is nie regtig woorde, om te beskryf die heerlikheid van dit wat eintlik hier staan nie, so beperk, onvermoe. Maar sal ons kan raak in hierdie aand, aan Psalm 110. En wat dalk nie weet wat hier staan nie, dalk nou gehoor wat ons gelees het, maar nog nie regtig begryp nie, mag die Heere aan ons toon vanavond wat hier staan. Nou as ek regtig 'n thema aan hierdie gedeelte moet sit, wonder ek, sal het nie daar die woorde wees, wat Paulus skryf in Filippense 9, waar hy dan beskryf hoe die Heere Jesus homself verneder het, nie aan God gelyk gestel is nie, en hoe die Heere Jesus mens geword het,
hoe die Here Jesus homself verneder het deur gehoorsaam te word tot 'n dienskneg, verder tot aan die kruis, hoe die Here Jesus dan daar gesterf het aan 'n kruis, en hoe hy dan opgewek is in heerlikheid, en hoe hier die Jesus vir 40 dae saam met die mens gewandel het, saam met die disciples gewandel het, daar langs die see vir hulle gewag het. Manne, het julle vis gevang? Sê niks nie, Heer. En die Here sê, gooi net aan die ander kant, deur menigte van vis. En dan op daar die dag, daar in Handelinge hoofstuk 1, vers 9 tot 11, hoe die Here Jesus dan weggeneem is voor hulle oë, deur 'n wolk, en twee manne daar verskyn, Galileese manne. Nou daar die woorde daar in Filippense 2, vanaf vers 9, daar sê, daarom het God hom ook uitermate verhoog. En sal dit dan die thema dalk vanavond wees, God het hom uitermate verhoog. Meer as wat verwag is, het God hom verhoog. Wie het God verhoog? David, wat hier aan die woord is, het die Here vir David verhoog. David was hier die man gewees, wat as ek luister na die volk vandag, weet u hoe die volke ophef maak van David, dat hulle as te ware vir David amper aanbid? Het God vir David uitermate verhoog. In 2 Samuel 23 vers 2 staan daar, die gees van die Here spreek in my, sê David. Hy sê, ek kan myself nie keer nie, die gees van die Here spreek in my, hy dring my om te skryf wat ek moet skryf. David vestig sy oë vir 'n oomblik op die Here Jesus, op die heerlikheid, die toekomstige. Hy vat daar die spieël. In plaas van om na homself te kyk, vat hy daar die spieël en hy draai dit net vir 'n oomblik sodat dit die heerlikheid van die hemel weerkaats. En in daar die spieël sien hy dan die heerlikheid van die hemel, die heerlikheid van die Here Jesus. Wanneer ons daar die spieël so afdraai, sien ons die aardse. David vestig homself op die gebeure in die hemel. Daar staan in Korintiërs, ons sien nou soos in 'n spieël, soos in 'n raaisel. Maar eendag sal ons hom van aangesig tot aangesig sien. Ons sien nou maar ten dele, ons ken ten dele, maar eendag as ons hom sien, sal ons die volmaakte ken. Die Here Jesus het homself verneder. En daarom het God hom uitermate verhoog. Nie net verhoog nie, maar hom uitermate verhoog. Nie net 'n bietjie meer as wat ons gedink het nie, maar ver meer as wat enigeen kon verwag te wees. Ek wil graag vir u lees Genesis hoofstuk 40 terwyl ek bietjie kyk na die woordjie troon. Troon. Lees ek wat hier gebeur het in die tyd van Josef. Genesis 41 vers 40. Josef is daar in die tronk gewees. Hard tussen die skelm en die diewe. En vir een oomblik is hy verhoog. Vers 40 sê, jy moet oor my huis wees. Na jou bevele moet my hele volk hulle skik. Alleen deur die troon sal ek groter wees as jy. Selfde dalk van die Here Jesus. En God, wat God vir sy seun sê, sit aan my regterhand. Nie dalk van die Here Jesus ook nie. Net deur die troon, maar die Here Jesus is uitermate verhoog. Luister verder hoe hy vir Josef verhoog. Verder het Farao vir Josef gesê, kyk, ek stel jou aan oor die hele Egipte. Toe trek Farao sy seelring van sy hand af en hy sit dit aan die hand van Josef. Vers 44. En Farao sê vir Josef, ek is Farao, maar sonder jou mag niemand sy hand of voet in hierdie Egipteland verroer nie. Selfde van die Here Jesus, sonder u Here mag nie een sy hand of sy voet verroer nie. So heerlik en aansien is die Here Jesus verhoog. As ek 'n verdere teks vir u kan lees in Johannes 17, die hoëpriesterlike gebed
baie bekende gedeelte aan u. Ek lees vir u vers 4. Sê die Here Jesus in sy gebed, ek het u verheerlik op aarde. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring, Vader. En nou, Vader, verheerlik my by u self. En hy het om uitermate verhoog. Here, verheerlik my by u self. Met die heerlikheid wat ek gehad het by u, voordat die wêreld was. En ook vers 24. Vader, ek wil. Die Here Jesus, Vader, as daar iets is wat ek begeer vanaand, sê die Here Jesus in sy gebed, Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat u my gegee het. God het hom uitermate verhoog en hom daardie naam gegee. In hierdie gedeelte hier in Psalm 110 sien ons drie gedagtes. Hoe God hom uitermate verhoog het as koning. Vers 1 tot 3, vers 4, die inwyding van die priesterskap. Vers 5 tot 6, sy oorwinning oor al die vyande. So heel eerstens kyk ons na sy bekroning. So die Here Jesus vaar op. Die wolke neem hom voor hulle oë weg. Ons lees daar die Psalm 24, waar die woord sê vir die eerste keer in alle ewigheid, is daar geklop aan die hemelse deure en sê, maak oop dat die erekoning kan ingaan. En die stem van binne wat vra, wees toch hierdie erekoning. Die Here Jesus sê, die Here van die leerskare. Geweldig in die stryd. Ek is die Here van die leerskare. En daar word die deure oopgemaak. En dan lees ons van die bekroning. Vers 1. Die Here het tot my Here gespreek, sê Dawid. Die Here, en as jy daar lees, sal jy sien, hoofletter H, hoofletter E, hoofletter R, hoofletter E. Die Here, wat dan nie oorspronklik is, die Jahwe, het tot my Here, hoofletter H, kleinletter E, kleinletter R, kleinletter E. Die Jahwe het tot my Adonai gespreek en gesê, sit aan my regterhand. Die Vader bekroon die Seun. Gee vir hom 'n sitplek. Dink so aan daardie woorde in Genesis, maar so mooi is, net deur die troon. Maar die res is alles dieselfde. Deur Jesus aan God gelyk. Aan die Vader gelyke kruis het 2 weke terug te doen met 'n persoon wat die Here Jesus wil verneder tot net 'n stapie laer as die Vader. Hy kan nie verlaag word nie. Die Vader het sy Seun uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo enige ander naam is. Die Seun verhoog word. In Jesus se ondervraging in Matteus 22 vers 41, sê die Here Jesus dan vir die fariseers, die Christus, wie se seun is hy? Wat sal hy sê, fariseers? Die Christus, wie se seun is hy? En hulle sê, Dawid sinne, die Messias, dis Dawid se seun. En toe vra die Here Jesus die vraag, maar as hy die seun van Dawid is, hoekom noem Dawid hom? Here, my Here, en die Here Jesus haal Psalm 110 vers 1 aan. Toe die Here Jesus daar voor die fariseërs staan en bevestig dat hy die Messias is. En hy sê, die Here het tot my Here gespreek en gesê, sit aan my regterhand. Verder het Petrus daar in die slotverse van sy preek by die uitstorting van die Heilige Gees in Handelinge 2, Handelinge 2 vers 30 lees ek vir u. Omdat hy dan 'n profeet was en geweet het dat God vir hom met 'n eed gesweer het
dat hij die vrucht van zijn lendene, wat die vlees betreft, die Christus zou verwek. Om op zijn troon te zitten, het hij, omdat hij het vooruit gezien heeft, gesprek van die opstanding van Christus, dat zijn ziel niet in die doodrijk verlaat is, en zijn vlees ook die verderving gezien heeft niet. Hier die Jezus het God, waarvan ons allemaal getuies is, nadat hij hier die rechterhand van God verhoog is, en van die Vader die belofte van die Heilige Geest ontvang het, het hy uitgestoord, wat jullie nou hier zien en hoor, dat hier die Heere, wat die Heere aan die rechterhand van hom gesit het, dus wees hier die Heere, dat ons hier voor jullie staan. Als ik recht is, is daar so plus minus 24 aanhalings van Psalm 110 vers 1 in die Nieuwe Testament. Meer als enige andere psalm als ik recht is. Dan sê die Heere verder, sit aan mijn rechterhand, totdat ek je vijanden maak een voetbank van je voeten. Daar is hoeveel vijanden teenoor die Heere Jesus. Die Vader sal hulle vernietig, onder sy voete stel. 1 Korintiërs 15 vers 24 tot 25. Selfde uitdrukking. Dat die Vader sal hulle wat die Seun wil verstoot, sal die Vader verstoot. Want God het sy Seun uitermate verhoog. In hierdie paar verse, vers 1, 2 en 3, sien ons dan hoe hy verhoog word as koning. Vers 2, die oorwinning oor die vijand en die oorwinning van een weermag. Soos ons kyk na vers 2, sien ons, die machtige scepter sal die Heere uitstrek uit Sion en sê, heers te midde van die vijand. So die Vader sê dit vir die Seun, heers te midde van alles wat aangaan. Seun, u het die mag om te heers oor al die vijanden. Verder gaan hy in vers 3. Die volk sal baie gewillig wees op die dag van krijgsman, die kerk, as krijgsmanne. Verder sê, een heilige feestgewaade, kerk, een heilige volk, een volk as eiendom te verkry, om te verkondig die deugde van hom, uit die moederskoot van die dageraad, sal vir u wees, soos die dou van die jong manskappe sal uittrek, kerk. Ons is sy weermag, wat uittrek vir koning Jesus. Psalm Openbaring 12 vers 11 sê, en hulle het hom oorwin, deur die bloed van die lam, deur die woord van hulle getuienis, en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. As ek denk aan Efesiërs 6 vers 11, trek die volle wapenrusting van God aan. Een wapenrusting vir wat, Heere? Ons is nie hier om oorlog te voer nie, Heere, ons is hier om liefde te gee. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jullie staande kan bly, en weerstand kan bied in die dag van onheil. Ons strijd is niet in vlees en bloed, nie, maar in die owerhede, teen die magte, teen die wereld, heersers, teen die bose geeste in die lig. Die Bijbel praat van oorlog. Lees hier in vers 3. Die volk sal baie gewillig wees op die dag van krijgsman. Kinders van die Heere, die dag toe jy vir die Heere ja gesê het, het jy vir hom ja gesê om in hierdie oorlog in te tree vir die Heere. Die Vader het vir hom 'n krijgsmanne beloof. Een heilige feestgewaad, moederskoot van die dageraad, sal vir u wees soos die dou in menigte van jong manskappe wat sal uittrek en u koninklikheid verkondig. Verkondig u die koninklikheid van die Heere Jesus. Die Heere het tot my Heere gespreek. Dawid sê, Adonai is my Heere.
sit aan my regterhand. Ek sal hulle vernietig. En dan as ons verder gaan, die tweede punt, so die eerste is, verhoog hom as koning, en die tweede, verhoog hom as priester. Vers 4, die Here het gesweer, hoor u daar die sterk woorde? Die Here, hoofletter A, hoofletter E, hoofletter R, hoofletter E, die Here, die Yahweh het gesweer, dit sal hom nie berou nie. Dit wat u Here Jesus deurgegaan het, aan die kruis, aan die opstanding, dit sal u nie berou nie. U sal nie spyt wees oor die prys wat u betaal het vir daardie siele nie. U sal nie berou nie. U is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Die Here Jesus is daar gekroon. Sy sit in sy eerstoel. Maar ook is die Here Jesus priester vir hoe lank? Vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Nou Melchisedek was in die Ou Testament en hierdie ou was koning en priester. Hy het nie 'n geboortedag of 'n sterfdag gehad nie. Die ideale persoon om te gebruik as 'n tipe van die Here Jesus. Die Here Jesus het geen geboorte, geen sterfte nie. Sy regtig sy geboorte eers in Matteus. As hy dan eers in Matteus gebore is, wie het in die Ou Testament aan hulle verskyn? Wat se een wat hulle noem Here het aan hulle verskyn? Die Here was daar in die Ou Testament, die Here Jesus, want hy was van alle ewigheid tot in alle ewigheid. Hy is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Daar in Hebreërs, wat dan hier die gedagte uitbrei van Melchisedek, sê dat die priester moes eenmaal 'n jaar gaan met die bloed van 'n lammetjie om offer vir die sonde van die volk te bewerk, maar hy met sy eie bloed, nie met 'n lammetjie se bloed nie, die Here Jesus met sy eie bloed ingegaan en vir ons ingetree. En daarom kan hy wees vir ewig priester. Romeine 8 vers 34 sê, wie sal beskuldiging inbring teen die kinders van die Here? Is dit nie hy wat gesterf het nie? Ja, meer nog wat opgewek is, wat vir ons intree. Hoe kan hy vir ons intree? Want hy is priester vir ewig. Hy is priester. Wat doen die priesters? Hulle preek. Ek wonder of preek die Here Jesus nie in die hemel nie. Is hy nie die prediker daar wat intree vir ons volgens Romeine nie? Sy troon sit vir ewig van geslag tot geslag. Daar is nie 'n tot niet gaan van hierdie troon nie. Tot niet gaan dat hy sou sterf nie. Soos advokaat, die een wat die engel sê wat vir ons on our behalf intree. Vir ons intree. In ons plek staan hy in. Ons gebede tot hom gaan nie ongesiens verby nie. Ons gebede val nie op dowe ore nie. Daar is een wat vir ons intree. Daar is een wat vir ons, as ons gereed is, wat vir ons intree. Hy is ewig priester. Nie net koning nie. Onthou, Saul wou koning wees, maar hy wil ook 'n offer bring. En hy is getref. Maar die Here Jesus kon koning en priester wees. Vir ewig. Dan sien ons verder en laastens in vers 5 en in vers 6. Die Here, aan u regterhand verbrysel konings op die dag van sy toorn. Hy sal 'n strafgerig hou onder die nasies. Hy maak dit vol dooie liggame. Hy verbrysel 'n hoof oor 'n groot land. Hier sien ons, word hy verhoog. So verhoog. En dat sy vyande vernietig word.
en hij als een oorwinnaar wees. Daar is battles en victories voor die koning. Als ik hier lees, dan praat het van strijd, oorlog. Psalm 2. Eindelijk een verschrikkelijke psalm. Voor je lees. Psalm 2 vers 5. Dan zal hij hulle aanspreek in sy toren. En in sy grimmigheid zal hij hulle verskrik. Ek toch het my koning geself oor Sion, my heilige berg. Ek wil vertel van die besluit. Daar was een besluit. Van die besluit. Die Heere het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek U gegenereer, eis van my, en ek wil nasies gee as U erfdeel. En die eindes van die aarde as U besitting. U sal hulle verpletter met die ijzerstaf. U sal hulle stikken slaan soos 'n aardepot. Wees dan nou verstandig, o konings, laat julle waarsku. O regters van die aarde, dien die Heere met vrees, en juig met beving. En dan vers 12. Kus die seun. Soen die seun. Kus die seun, dat hy nie toornig word, en jy op die weg vergaan nie, want gauw kan sy toren ontvlam. Welgelukzalig is allemaal wat bij ons skuil. Gelukkig is jij vanavond als jy gereed is. En jy skuil onder die bloed van die Here. En jy kus die seun. Die seun lief. Maar hoe vreselijk is dit vir hulle wat om teegaan. Wat die seun teestaan. Skrif sê, laat julle met God versoen. Paulus pleit hulle. Ek bid julle, ek pleit by julle asseblief, laat julle toch net met Christus versoen. Want daar gaan 'n dag aanbreek, wanneer hy nie meer gaan roep nie. Daar gaan 'n dag aanbreek, wanneer hy nie meer gaan soebat en gaan pleit nie. Maar daar gaan 'n dag aanbreek, wanneer hy gaan kom in toren. Volgens die woord van die Here, sien ons hier in vers 5, die Here. Die Here aan die rechterhand, daar die een. Klein hoofletter H, klein letter E, klein letter R, klein letter E. Die Here Adonai aan die rechterhand, verbrysel konings op die dag van sy toren. Regtig? Sal die Adonai konings verbrysel? Hy sal strafgerig. Hy sal die straf teen hulle hou daar die dag. Onder die nasies. Hy maak dit vol dooie lichame. Wanneer hy gaan oorlog voer, ons lees dit in 2 Thessalonsense 2, dan sal hy die ongeregtige met die asem van sy mond verdelg. Ons lees dit verder in Openbaring ook, vir u lees, Openbaring 19. Openbaring 19 vers 17. En ek het een engel sien staan in die son. En hy het met 'n groot stem uitgeroep. En vir die voëls gesê, wat in die midde van die lug vlieg, kom hierheen, versamel julle tot die groot maaltyd van die grote God. Die voëls gaan hulle kom versamel by daar die eetplek van mense. Verskriklik om daar rond te dink. Verskriklik. Dat jylle kan eet die vlees van konings. Voels gaan die vlees van konings eet. Die vlees van overstes oor duisend. Die vlees oor die sterkes en die vlees en die paarde. En van die wat daarop sit. Die vlees van allemaal vry mense. Sowel as slawe, klein, sowel as groot. En ek het die dier en die koning van die aarde en hulle leers versamel gesien om oorlog te voer teen hom. Om oorlog te voer teen hom, wat op die paard sit, teen sy leer. Hier staan dan verder, uit sy mond gaan daar swaard, om hulle daarmee te slaan.
en u sal oorwin. U sal hulle verbruisel. Een wif oor een groot land sal u wees. Jesus is nie net verhoog nie. Die Heere Jesus is uitermate verhoog op hierdie dag. En aan hom is heerlikheid en eer en glorie gegee. En aanbidding engele wat voor hom neerval en sing. Heilig, heilig, heilig is hier die Heere van die leerskare. Ons sien in die eerste plek is hy vanavond Heere van die oorlog. Hy is vanavond Heere en hy behoort vanavond Heere van ons leven te wees. Behoort hier die krijgsmanne vir hom te wees. Soos Psalm 110 vers 3 sê. Hier die jong manne wat uittrek in die oorlog teen die boses. Maar is ons dit vanavond? Is ons hier die krijgsmanne vir die Heere? Besef u is elke dag as die kind van die Heere is, in oorlog, teen die vijand, teen die vlees, teen die wereld, om die Heere Jesus as die Heere van jou leven te verhoog. Tweedens, tree hy vanavond vir jou in, as priester. Preek hy vir jou. Bid hy vir jou. En dan hier in laaste plek, daar is een lied wat ons sing wat sê, alle aardse dinge word nietig en klein by sy heerlikheid, liefde en lig. En aan die derde plek sien ek, alle aardse dinge word nietig. Alles draai om. Sy oorwinning, sy glorie. En dan daar die lied wat ons sing, besing die lof van Jesus, ook engele bring om eer. Bring voort die koninklijke kroon, en kroon om as die Heere. Kroon om as die Heere. Ek lees een kommentaar, en aan die einde van die kommentaar, oor hierdie gedeelte, skryf die kommentator, wat is hy weer? Wat een redder? Wat heers vanavond op sy troon aan die rechterhand van God die Vader. En die Vader maak hier die uitsprake oor sy seun. As die Vader hom verhoog, wees die mens om hom te verneder. Hy is waardig vanavond om te ontvang al die lof en die eer en die aanbidding van die hart. Ek luister na boodskap en hier die prediker sê, hy gaan hulle nie eens vra om die Heere, Heere en Koning van hulle leven te maak nie, want hy is vanavond Heere en Koning van die leven. Of hy hom vloek en of hy hom dien, hy is vanavond op die troon. En niemand kan hom onttroon nie. Hy is vanavond waardig om alles voor te gee en oorlog op te neem vir die Heere Jesus te lewe. Mag jy vanavond hier uitgaan? Soos die volk, soos die disciples, die Heere sê vir hulle, gaan wag op die belofte. En na hierdie dag, dat hulle na Jerusalem toe gaan en die boevertrek, en vir 10 dae gaan wag op die belofte. In een drag, in een stemmigheid, die Heere gaan soek. Gewag, gebid, 10 dae lang. En ons verwag het partykeer in 5 minute. Mag die Heere by jy kom stilstaan, gedurende hierdie 10 dae, mag jy gedurende hierdie 10 dae, die Heere soek, met alles wat in jy is. En jy sal die Heere vind. Amen, kom ons buig die hoofde voor die Heere. Heere, hoe groot is u vanavond? Hoe geweldig is u vanavond?
U roep vanavond mense. Die hemelvaart is een bewijs van U koninklijkheid, van U goddelijkheid. U sit op die troon. Niks wat ons vanavond kan zelf doen, kan U daar afval nie. U is koning vir eeuwig, en U is priester vanavond vir eeuwig. En ons aanbid U. Ons buig ons harte voor U, Here, en vra dat U alles van ons vat. En Here, dat ons sal opstaan as krijgsmanne vir U. Die Vader het in vers 3 dit vir U beloof, dat daar gaan manne wees wat opstaan vir U. Mense wat vrywillig hulle lewe neerlê, wat tot die dood toe hulle lewe nie lief het nie, maar U bo alles stel. Heer Jesus, ontvang vanavond elke hart wat hier sit, alles van ons. En verhoog U self in ons leven. Wanneer die Seun verhoog is van hierdie aarde, verhoog word van hierdie aarde, sal hy mense na hom toe aantrek. Heer Jesus, trek vanavond soos net U kan. Vanavond besef hoe groot en heerlijkheid is U. As ons denk aan die Heere Jesus Christus, denk ons aan daar die kindjie wat gebore is in een stal. Maar U is het nie vanavond nie. U sit vanavond as God op een troon. U is nie vanavond aan een kruis vastgeslaan nie. U sit op die troon. Jy is nie vanavond in een graf nie. Jy sit op die heerlijke troon. Dan daar die lied wat sê, Angels adore Him. Ons begeer U, Heer Jesus, dat U alles van ons sal hê. Ons aanbid U. Ontvang, Heere, die lof, die eer en die aanbidding aan die koning van die eeuwe, die onverderflike, die onsienlike, die alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid vanavond, tot in alle ewigheid. Amen.